dit is groot rugby gewees. Gister Springbok het zwaar getrek. Ja, aan die een kant. Aan die een kant. Man het die drie gedruk nie. Canada was fantastisch, vooral met hulle voorspelers. Om vir ons meer te verduidelik, Marin Skreer, Portie, baie welkom. Môre julle, dankie. So, kom ons begin om my wedstrijd op te som. As naas ons sou opsom, die Springbokke teen Canada. Canada. Ja, look, at the end of the day, it was expected that the Boks were going to win. What wasn't expected was that the Canadians scored a try. That was quite disappointing. But, you know, ultimately, I think they should just stick to what they're good at. Play ice hockey and provide maple syrup to the rest of the world. let the Boks play rugby and hopefully bring the William Webb Ellis Cup home. Maar ons sê eerste keer dit is vir Portie en Groot het nie. Ons skiet net 'n kortetjie. Ons gaan net nou 'n bietjie gesels oor die ander wedstryde wat Henry vir ons nagevors het. Miskien net vir 'n kompliment Nathaniel sê vir 'n kompliment het. Ja, sy is maar 'n Italiaanse aanhangertjie. Gelukkig sit julle my nou nie op die spot nie. Kyk Elsa, dis baie belangrik dat jy in vandag se klimaat, dit raak baie warm, dat jy nie te veel gremering opsit nie. Want dit kan natuurlijk ook smelt in die reete. En dit is ook belangrijk dat jy nie te veel iets met jou haare doen. Hou dit natuurlijk, want anders lyk jy soos 'n wandelende koekversiering. Wandelende. Dis briljant. Nee, jy was Elsa was op verlof. Sit jy nog so vir ons van net daar van wys. Die man het talent. Ja. Wat gebeur die naweek hier? Daar's 'n paar opwindende wedstryde eintlik vandag. Ek sien Argentinië en Amerika wat nou speel, maar dan enetjie wat ons nogals nou uitsien, seker maar ook oor die verhouding tussen die twee. Is natuurlik jou Skotland en die Russe wat teen mekaar speel. Wat sou jy daar kon uitdruk vir ons? Well, I think Scotland definitely the favourites to take that one home, and you know, Russia just showed that they've really progressed as a rugby playing nation. But I think you know, the Scots, there's a lot of pride you know, from the side, and I really think they can come up with a win. You know, there's we've had some great inspiration in the past. You know, I don't need to mention all of them, but you know, does the surname Wallace ring any bells? You know, I think the Scots will definitely beat Russia. Saterdag ook 'n paar wedstryde waarna ons kan uitsien, onder andere Nieu-Seeland en Italië, maar dan ook 'n interessante ene, Engeland en Frankryk, wat ek dink nogal 'n tough game gaan wees. Ja, die Battle of the Channel, ek dink dit gaan 'n tough een wees daai. Dis 'n moeilike een, maar ek dink Engeland sal hom vat, ja. Jy het 'n moeilike een. Maar kyk al, jy moet hulle nie onderskat nie. Jesus, as hulle net daai een dag opdaag en alles werk goed en jy weet, ek sien altyd hulle speel soos die cheetahs, hulle speel hardloop rugby. Hulle vang hulle doel en af hardloop. Nee, serius, hulle hardloop rugby, gaan nie geskop skop nie, hulle sal hom eerder op gemartel. As hulle bly opdaag dan dink ek sal dit 'n ander wedstryd wees, maar ek Engeland dink ek te veel in die tank. Ja. Wat sê die Franse sê? For us, it's rugby on the day. For us, it's like a good year in Bordeaux. It's a winemaking district for us. So I think we've beaten England in the past, many years ago. Of course, Napoleon. we've beaten them before. I think it's going to be a tough battle for us, but Le Bleu, always Le Bleu. S'il vous plaît. Je t'aime. Hoe is jou Brits? There's been a lot of talk in the last, you know, couple of days leading up to this game here, you know, facing France. So, but, you know, I thought England, you just show the last couple of games in the World Cup, really beating sides convincingly. So I don't see any threat there from France. But, yeah, it's just on the day when they really pitch up, it'll be quite a tussle, but I think the English should really beat this one comfortably, yeah. Yeah. Just try the bangers and mash, mate, yeah. Ek weet nie, kan Japanees ook praat nie, dis ook die spot. Tyfoon. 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 Antwoord, tyfoon.
Ons moet te veel oor hulle sê nie, want hulle kan jou verras. Hulle verras jou in Paul Haver en ook op die veld. Precies. Nee, hulle kan jou lelik verras. Hoorie, maar is baie dankie. Great, julle, dankie. Wie was jou speler van die wedstrijd gister? Tussen... Kobus Reinag. O, hy was, man. Ja, baie mense sien, ek sê dit ook op ons sociale media. Hulle het gedink, dit gaan nie die een wees. Ach, ek, daar is een baie kritiek oor Faf, maar ek bedoel, mense moet nou nie vir Faf kritiseer nie. Ek bedoel, hy speel ook maar net wat die wedstrijd patroon is en die spelpatroon. Hy is te starrig. Maar Jesse Kobus het een uitstekende wedstrijd gehad. Hy het een goeie gehad. Ja. Baie dankie. Great, dankie julle. Welkom by die Groot Ontbijtse YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou, ons hou jou op hoogte van sake en voeg dageliks nuwe videomateriaal by. So, as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Meis. Ja, daar is hy, daar ene. Subscribe, daar is hy.